Hallo maats, sjoe. Ons gaan lekker oor tyd leer vandag. Ek weet van julle ken al julle horlosie baie goed. Van julle sukkel dalk nog so bietjie of vir van julle is hierdie dalk 'n stresvolle leerproses. Maar ek gaan dit vir julle lekker probeer maak. So, kom ons gaan. Goed. Gibeon het met die Israeliete 'n vredeooreenkoms gesluit. En die Amoriete was baie kwaad oor dit. Toe het vyf van die Amoriete se konings besluit om teen Gibeon op te trek. Gibeon roep toe uit na Joshua toe om hulle te kom help. En die Here sê vir Joshua: "Ek sal met julle wees en hulle in julle hand oorgee." En Joshua gaan. Joshua besluit toe sommer om deur die nag te trek sodat hy hulle vyande kan oorval. Nou kom ons kyk bietjie na die oorlosie. Die oorlosie het getalle van 1 tot 12 op hom, nê? Nee. Goed. Hoeveel ure is daar in 'n dag? Dis reg, daar is 24 uur in 'n dag. Ons het 12 ure voormiddag en die afkorting is 'n F en 'n M. Dan het ons 12 ure namiddag. Dit is 'n N en 'n M. N vir nee, nee. N en 'n M, namiddag. Goed. Wanneer ons die aand 12 uur slaap, dan slaap ons nog lekker in ons bed, nê? Nee. Dis reg, ja. En 12 uur die middag kom skool amper uit. Yes. So, julle het hom. 12 voormiddag en 12 namiddag. So Joshua trek op en hy oorval sy vyande en die Here help hulle deur hael uit die lug uit te stuur. En meeste van daai manne sterf deur die hael wat God stuur as die swaard van die manne wat Joshua hulle mee geveg het, nê. So dit wys vir jou net hoe die Here deurgekom het en die krag van die Here en dat ons die Here kan vertrou wanneer hy sê hy gaan by ons wees, nê. Goed. So Joshua verdryf vir die manne en is al agter hulle aan. En hy verslaan, hy wil hulle almal heel verslaan. Maar die son begin afgaan en Joshua sê vir die Here: "Here, laat die son stil staan." Want hy wil hulle oorwin voordat dit donker raak, nê? Nee. En die Here het nog nooit, die Bybel sê die Here het nog nooit vir enige iemand so iets gedoen soos vir Joshua nie. En die Here laat die son omtrent 'n hele dag stil staan. Vir amper 24 uur. Ja, dit is amazing. Wat 'n God dien ons nie wat hierdie goed kan doen. Hy het tog die son en die maan gemaak. Dis syne. Hy kan doen wat hy wil, nê? Nee. Die son staan stil. Goed. En Joshua oorwin al vyf daai konings en hulle stede. Goed, kom ons kyk bietjie na sekondes, minute en ure. So. Ons het 'n sekonde aanwyser op ons oorlosie. Ons het 'n minuut aanwyser op ons oorlosie en 'n uur aanwyser. Sekondes, minute en ure is 'n eenheid waarin ons tyd meet. Goed, so sekondes is amper iets soos 1, 2, 3, 4, 5, 60 sekondes maak 1 minuut op. Ja. En 60 minute maak 1 uur op. So jy moet 60 keer tot by 60 tel, dan is 'n uur verby op die oorlosie. Ons moet dit dan nou nog 24 keer doen, dan is 'n hele dag verby. Ek en jy gaan nie so lank sit en tel elke dag nie, nê. Dis hoekom ons die oorlosie het om die werk vir ons te doen. En ons kan net op hom vertrou en kyk, nie altyd vertrou nie. Partykeer is ons horlosies verkeerd ingestel, nê. So jy moet maar altyd seker maak dat mamma en pappa jou horlosie reg instel. Maar ons kan altyd na daai horlosie kyk om dan die tyd te sien. Goed, julle sal seker by julle skool bietjie meer leer hoe om daai wysertjies Sekondes, minute en uurwysertjies mooi te gebruik. Psalm 22 vers 20 sê: Here, kom toe gou om my te help. Red my uit die bek van die leeu en van die horing van die buffels. Ek wil u naam aan my broers vertel en in die vergadering u naam prys. Goed julle, so ons kan net uitroep na die Here toe, laat hy ons help. Hy is nooit te ver om te luister en om te help nie. Hy help ons wanneer ons in nood is, wanneer ons ernstig beseer was, wanneer ons kwaai siek is of wanneer ons partykeer moed moet kry om jammer te sê of 'n foutjie te moet regmaak wanneer ons verkeerd was, nê. Nee. So, roep uit na die Here. Laat hy altyd jou hulp wees en jy sal sien hoe mooi jy groei in die Here en hoe sterk jy word in jou gees. Ek hoop julle het lekker saam met my oor tyd geleer. Dit was 'n lekker leer. Dit was nie so erg nie, nê? Nee, dit was nie so erg nie. Dit was regtig 'n lekker leertyd saam met julle. Totdat ons mekaar weer sien. Bye.